Dankie, Here, vir 'n geopende hemel. En baie dankie, Here, vir geopende harte. Want, Here, ons kan ons harte oopmaak, maar kort voor lang, dan trek ons hart toch maar weer toe. Gee U vir ons 'n geopende hart vir U woord, want U woord is heilig. En so kan ons makkelijk vergeetachtige woorders word. Here, U het ons sister en ons ma gebruik vanmôre, dat ons so by mekaar kan kom. Gee vir ons geopende ore, Here, dat ons die vergeetachtige woorders kan wees. Bid dat U die atmosfeer onder U bloed sal trek, gemoedere onder U bloed sal trek, die spreker, Here, wat die trooswoord namens U vir ons bring, Here, U versterk hom en help hom, Here, om alles te sê wat U wil hê hy moet sê, want so spreek hy tot eer van U, en die verrigtinge alles sal afloop, Here, sodat U naam verheerlik mag word. So dink ons aan een en elkeen, naby en ver, die wat U kan wees, en die besonder, Here, Talitha se dogter, daar ver hoe sê, Here, kyk na Megan, Here, trek, maak haar toe onder U bloed. So vraag, Here, U seën op die verrigtinge in Jesus naam, amen en amen. Amen, amen, dankie my broer. Kom ons sing die eerste gesang, gesang eensaam, hartlik saam, en met volle borsheid. We've all reached the land of corn and wine, and all its riches freely mine. Here signs undermine one blissful day, for all my night has passed away. Kom ons sing hartlik saam, gesang een. And corn and wine, and all his riches freely mine. Your signs are not one blessed day, for all the days just passed away. Oh, Beulah land, oh, it Beulah land, as hard as hardest mount I stand. I pray, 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 across the street, and every time please pray for me, and in the song it follows out, my heart will be home forevermore. My Savior comes and walks with me, and sweet communion will be with me, and gently leads me by His hand, for every heaven, for the land. Oh, Beulah land, sweet Beulah land, as the sea, and when there shall be this for me, and feel this young days, those days for all, I have a hope forevermore. Amen, amen. Weet vir oggend, wat ek gevra was om die dienst te doen, het ek my gedagte het geskied dat Antaletta het haar lewe voluit geleef, met alles, sy het haar lewe geniet, alle was haar probleme geweest, omstandighede geweest. Antaletta was net altyd vredevol, liefdevol, altyd as sy kom kuier het en kom inloer het, vooral nou in die siektyd wat Antaletta was, het sy altyd een smile op haar gesig gehad. Sy het my altyd gesê, Angelo, moenie worry nie man, moenie worry nie, ek is alright. Die laaste paar dae wat ek by haar was, was het so, sy het vir my moed ingepraat.
ek het dit kom sit en kom luister, en ek het regtig gevoel dat sy was die een wat my hart kom stir het, verander het. Ek het 'n groot liefde ontwikkel vir haar en vir oom Joris wat nou al lank al weg is. En gisteraan toe dink ek so aan hulle al twee, my oë skiet so vol trane gisteraan wat ek gedink het dat hulle twee regtig, ek het 'n pad saam hulle gestap en ek het hulle my hand vasgehou. Toe ek in swaarder heen kom, het hulle my hand vasgehou en my gejaal. En Tante Alette is soos 'n ma vir my die afgelope tyd toe geraak, vir 'n paar jaar wat ek in swaarder heen was. Jy weet, vanoggend gaan my skrif oor, sy het 'n lewe geleef, voluit, as mama, as ouma, as vriendin, as buurvrou. Niks het haar teruggehou nie, niks het haar agtergehou om 'n volle lewe uit te leef nie. Niks, sy het soek nie omstandighede op haar skouers gewees, probleme op haar skouers gewees. Die mens kan dit nooit gesê het nie. Sy het altyd weggesteek, en dis wat 'n ma sy was. En sy is dit 'n voorbeeld vir baie ma's wat nou met hoe Maddie die omstandighede druk, sy kan deurdruk. Sy kan deurkom. Sy kan heel aan die ander kant uitkom. Ek wil hê ons moet lees in Efesiërs 5 vers 15. Pas dan op dat julle nou gesed wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. En koop die tyd uit omdat die dag boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Dit was die wil van die Here gewees om mama Aletta huis te vat. Partykeer voel ons, Here, dit is die tyd nie, Here, hoekom? Maar vandaan, vanoggend sê die Here, dit was sy wil gewees. Die dag is boos, die skrif sê het, die dag is boos. En die Jesus vandag, laas week het die Jesus een blomkoppie, een prachtige blomkoppie, om saam met hom in die paradijs te wees. Ja, daar is droefheid in ons harte. Daar wat ons voel, hoekom? Hoekom nou, Here? Here, U moet dan nog gehou het by ons. Wat gaan ons maak so na, Here? Maar die Here sê vanoggend, my kinders, moenie huil nie. Maak julle harte sterk. Sy is in my arms in. Sy is in my boesem. Sy is waar sy moet wees vanoggend. Ons wat hier agterbly, moet nog beklei. Ons wat hier agterbly, moet nog veg om daar vooruit te kom. Hier die skrif sê so mooi, ons moet 'n wedloop voltooi. En dan die letter, het daar wedloop vol in. Ten volle. Weet, ek staan vir oggend so op met 'n bly hart om te dink, sy het vandag 'n wit kleed aan. Amen. Sy dans vandag saam met die engele. Amen. Ons moet na kom. Vir oggend wil ek vra, waar is jy? Amen. As jy oor toemaak, gaan jy ook in wit klere dans saam met die Here. Gaan jy ook aan sy boesem vashou? Die betekent dat mense begrafnis is vir die ontslape wat daar is, maar dit is vir jou wat kom. Dit is vir jou om te realise dat die dag van vandag is so moeilik. Waar is jou hart? Ek wil 'n skrif lees in Hebreërs. Hebreërs 12 vers 1. Wat praat van die wedloop. Daarom dan, terwyl ons so groot volk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat so maklik omring en met volharding die wedloop wat voor ons lê. Ons moet die wedloop wat voor ons lê moet ons voltooi. Ek het nou net gesê, daar is 'n groot wedloop wat voor ons lê,
Maar waar is jij in die wedloop? Is jy op die oomblik laaste wat jy voel? Jere, ek kan nie. Jere, waar is jy? Ons aan die atlete het ook die vraag gevra. Jere, waar is jy? Jere, ek kan nie meer nie. Maar ek kan vandag vir een en elk wat hier staan, wat hier luister, na wat my stem hoor, sê dat, liewe Jesus, is aan jou sy. Amen. Daar is omstandighede wat rondom jou is, as omstandighede wat altyd woed. Maar Jesus is altyd daar. Amen. Jesus, hou jou hand vas. Kom ek vertel julle verhaal wat in die Bybel gebeur het, van Petrus, wat op die water moes loop. En so was het van die Aletta ook gewees, kan vir Aletta in die pizza sit, ons kan ons self van die foto sit, waar Petrus op die water loop. Waar die probleme sien, siektes sien, probleme, omstandighede sien, en hy val. En hy steek sy hand uit na Jesus toe, en Jesus haal hom uit. Jesus red hom. En vanoggend kan ek net weer besef dat Antialetta het haar hand uitgesteek na Jesus toe en gesê, Jesus, hier is ek, help my. Amen. Vat my hand. En Jesus het haar gevat. Hy het haar uitgehaal. Hy het haar pijn uit. Haar gebroke uit. Hy siekbed uit. En sy lê saam met hom op sy boesem. Jy weet, ek wil vanoggend ook sê vir die kinders, wat ek vanoggend op pad hier naartoe is, so sit in my hart van die kinders, kleinkinders, vriende, familie. Ja, die pyn is daar. Ja, die hart is leeg. Ja, wat gaan ek so na oma maak? Wat gaan ek so na mama maak? Waar toe kom ek? As ek met iemand moet praat, mama is nie meer daar nie. Ek wil vanoggend vir julle sê, Spreuke 3 vers 6 sê, en al jou wee ken hom, en hy sal jou paie gelyk maak. Mama is nie meer daar nie, ja. Maar ek kan vanoggend sê, liewe Jesus is daar. Liewe Jesus sal jou hand vat. Liewe Jesus sal julle elkeen deurdra deur die tyd. So moet nie moed verloor nie. Moet nooit moed verloor nie. Ja, mama is nie meer daar nie. Maar Jesus sal altyd daar wees. Ek wil vanoggend afsluit en sê, moenie voel dat, Here, wat kan ek nou maak hier? Sê net, Here, help u my deur dit. Here, tel u my op deur dit. Wanneer ek weet, ek gaan vir mama, ek gaan vir oma eendag weer sien. En ons gaan saam baljaar, ons gaan saam sing, ons gaan saam loop op die goue strate waar mama vandag loop. So hou moed. Aan die ander kant van die tunnel is daar lig. Sonder die Here is ons niksie. Maar vat liewe Jesus vandag vir oggend aan sy hand en sê, Here, help my. Help u my om saam met u te loop. Want ek weet, ek sal vir mama, ek sal vir oma eendag weer sien. Amen, amen. Kom ons sing, heerlike koortjie, gesang nummer 4, eendag breek hier die lewensdraad, dan sal ek nooit meer kan sing, met blydskap sal ek daar ontwaak, in die paleis van my koning. Amen. Stop, stop.
en sien ons daar sy aangesig. As die koortie sê, of ek nog lang of daar kortie bly, lang, kort of langie bly, sal ek sy aangesig sien. Kom ons vat vandag dat die moed hier waar is, en elke wat my stem hoor, dat ons gaan die Jesus' aangesig sien. Ons gaan saam met hom jubel, ons gaan saam met hom baljaar. En wil ook James van vorm af te sluit, en as hy afgesluit het, het die familie gevra, die seuns, my gevra en dogters, dat hulle kan kom en die laaste eer betoon en kom kyk na Antaletta. So, we gaan dan voor instap en dan achter uitstap. En asseblief, brutaal te noemen het opvaar, dat u nie lang moet wees nie, dat u net voorbij sal stap, want ons het hier gedrukt vir die tyd. Amen. Dankie my broer James. Baie dankie, ons hemelse Vader, ons leid net die woord. Baie dankie, Heere Jesus. Duizend dankies, Heere. Heere, u het ons deurgedra. Heere, die woord, Heere, het ons getroos. Ons harte was in twee, Heere. Maar ons is sterk deur die woord, want die het self gespreek met ons, Heere. Geef ons groot genade, Heere, asseblief toch, dat hierdie woord in ons hart, op die tafel van ons harte, geskryf mag wees. Seën my broer, wat u gebruik het, Heere, om hierdie woord te kan kom spreek, Heere, tot versterking van ons gees, siel en liggame. So kyk jy na ons een en elkeen, verder moet die verrigtinge geseën mag wees, Heere. Ons seën alles, Heere, die huis, my Vader, elke hoekie van hierdie huis, die atmosfeer, en alles in Jesus naam. Heere Jesus, seën die huis, Heere. Heere Jesus, seën die huis in die naam van die Vader, die seën Jesus Christus, Heere, tot versoening, en Heere Jesus, ons seën, een en elkeen, van die kleinste tot die grootste, naby en ver, Koning Jesus, in die naam van die soetheid van die Heilige Gees, Heere, ons moeder is huis toe, Heere, maar die moeder Heilige Gees, sal u nooit van ons af wegneem, geef ons groot genade, om dit te koester, Heere, die voorbeeld wat sy vir ons gestel het, altyd sal koester in Jesus naam, amen en amen. Vrienden, familie, dank u vooral om hier in deel stap, maar soos ek gevraag het, dat ek net voorbij sal stap, en dan, man, is het net, baie, baie dankie. Thank you.